Goedemorgen, dit is vandaag donderdag, die 7e mei, dag 42 van jullie lockdown. Ach, dit maakt ook niet eindelijk saak wat de dag het is nie. Wat belangrijk is, is dat daar een dag voor ons is nog een geleentheid. En vandaag gaan ons een beetje woord vat. Ik heb interessante iets op mijn hart wat ik van jullie wil deel. En hierdie is aan het einde van Jesus, toe hy nou klaargemaak het, hy het aarde toe gekom, hy is gebore, groot geword, hy het een wonderlijke nalatingskap gelos, en uiteindelijk kies hy een paar interessante karakters, klomp disciples, en om hierdie journey samen met hom te loop. En uiteindelijk sterf hy, en hy staan op, en hy verskyn aan hulle. En ek kan my net indink, wat se wonderlijke dag was dit, dat alles wat Jesus gesê het, het nou plaasgevind. Ek kan net dink, jy weet, die menslikheid van hierdie disciples, nou staan hulle die groot oog, hulle het nie een idee nie, oké, okay, Jesus, wat gaan nou gebeur? Gaan jy ons nou los? Gaan jy ons nou drop? So ons is nou op ons eie hier. Wat gaan ons maak? Ons het al hierdie goed gesien, en nou glo ons dit, wat nou? En dan kom Jesus met een van die meest merkwaardigste stellings, wat jy ooit sal hoor, en allemaal van ons wat Christen is, ons ken het. Ek wil het gauw vir jou lees, Matteus 28, ek gaan het vanaf vers 16 af vir jou lees. En die 11 disciples het na Galilea gegaan, na die berg wat Jesus hulle bestel het. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. Is dit nie amazing nie? Paar van hulle, ek dink dat Thomas was een, nee, hy was een van die black and white ouers. Nee, kom ons maak het jy seker, kom ons voel net. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag, in die hemel en ook op die aarde. Hy het die aarde oorwin, hy het dit gemaak. Nou kom hy en hy verskyn aan hierdie ouens. En hy sê vir die volgende, vers 19, en allemaal van julle, ek ken dit. Hy sê, gaan dan heen, maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle in al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Hierdie is 'n wonderlike stuk. Hier is Jesus se afskeidsboodskap wat hy dan vir hierdie disciples gee op die laaste dag. Nou, hierdie werk van Jesus sal nooit ophou nie. Nou, daai klomp disciples en hulle eenvoud, ek bedoel as jy nou hulle karakters gaan bestudeer, Lukas was die slim ene onder hulle, maar hulle was gewone mense. Ek sal in die Engelse taal het goed kan beskryf, en klomp kom in oukies, man. Ouens wat, jy weet, die vissermanne, jy weet, hulle was ons daai tyd, maar die manne sonder tande, wille honde gewees. Hulle was daar, en dan sê Jesus vir Petrus, kom boet, ek het 'n plan met jou, I know the plans I have for you. Ek gaan vir jou vissers van mense maak. Ek dink nie daai ou die idee gehad nie. Hier kom 'n kaapvisser se seun en sê vir hom, ek gaan vir jou vissers van mense maak. Waarvan praat jy? Maar iets in Jesus het hom oortuig. Iets in Jesus. Ek wil ook praat vanmôre oor daai woord iets. Daar's iets wat jou maak dat jy vanmôre luister. Iets. Daai iets is die Here, dis die Heilige Gees. Nou goed, kom ons kyk 'n bietjie wat sê hy. Jesus sê, nou as Jesus iets sê, was dit belangrik. Want alles wat hy gesê het, kom van die Vader af. Jesus sê, gaan maak disciples. Wat beteken discipleskap? Wat beteken om disipel te maak? Disipel te maak, in my oor, daar is mense wat navorsing gedoen het, en hulle is groot disipelmakers, en baie mense het baie verskillende idees van disipels. Nou, voor ek dit antwoord, in my opinie, wil ek die volgende sê. Enig het iemand gesê, go and preach the gospel, and if necessary, use words. Jy sien, disipelskap beteken nie, jy moet in die Bybel vat, hier in die straat afhardloop, elke op die kop slaan, en vir hom sê, jy gaan hel toe, as jy nie dit en dit en dit doen nie. Ja, vir sekere ouens werk het, maar vir meeste ouens werk het nie. Jy sien, ek en jy is dalk die laaste Bybel wat hy ooit gaan lees. Ek en jy se werke, ek en jy se liefde, ons opdrag, ons hart, ons gee, ons embracement wat ons het. Ek bedoel, dis wat Jesus gaan sê, gaan leef iemand raak. Gaan leef iemand raak, ja. Ek sê weer, die ding wat my die grootste wroeging gegee het in my lewe, as een jong seun, is dat ek wou nie eindelijk saam met hierdie Jesus freaks gesien word nie, want ek het altyd so skuldig gevoel, ek het altyd gevoel, ek is nie in hulle league nie, ek moet altyd iets doen, ek moet perform, ek moet aan die koor sing, ek moet dit doen, ek moet die geld gee, ek moet voor in die kerk sit, ek wou nie, want wie hoekom nie, dit is nie wie ek was nie, en dit het my gekeer, om eindelijk nie by Jesus uit te kom nie. Ek wil vir jou sê, baie mense se grootste struikelblok is nie Jesus nie. Die grootste struikelblok is mense wat sê hulle is Jesus se volgelinge.
Ek onthou, ou Gandhi het eendag iets gesê wat baie interessant was. Gandhi was in Suid-Afrika en hy was hier in 'n Christelike land. En hy het gesê, ek het nie 'n probleem met Jesus nie, maar ek het 'n probleem met sy volgelinge. Dis 'n interessante ding. Dis die grootste insult wat Jesus se volgelinge ooit aan die Christendom kan doen. Hoekom? Want die eerste ding wat ons doen is ons judge mense. Ek het vandag vir jou nuus, ons kan die mense judge nie. Daar is baie mense in ons samelewing wat nie soos ek en jy dink nie en wat nie soos ek en jy voel nie. Ek het al by baie ouens gekom en dan sê hulle, hoorie man, ek wil niks van die Here af weet nie. Dis fyn. Maar weet wat? Dan loop ek net 'n pad met hom. Ek loop net ek gee vir hom om. En dan eendag kom my ou en dan sê hy vir my, ek soek iets wat jy het. Wat het jy? Maar moet net nie met hierdie Jesus storie na my toe kom nie. Sê ek wel, al wat ek het, is maar net wie ek is. En dis maar net wat ek probeer wees. Mense soek reël mense. En dit is ons grootste probleem. Ons sukkel om reël te wees. Want eendag is ons so en eendag is ons so. As jy daar by die fondisie is, as jy daai ou, as jy by jou pelle is, as jy daai ou, as jy by kerk is, is daai ou. Ek dink jy het al baie hierdie woorde gehoor van, daai ou, hy sit in die voorbanke van die kerk. Maar kyk net wat maak hy. Wie wat? Jy gaan die enig vir die Here sê, ja maar ons om met hom Koos en hom Piet en daai ou en daai. Here gaan enig vir jou vra, wat het jy gemaak? Was jy my disipel? Ek wil vandag vir jou iets sê. Jy is in so 'n unieke plek, dat jy is dalk die enigste Bybel wat iemand ooit in jou omgewing kan lees. Jy is dalk die enigste Bybel wat jou kind kan lees. Nou, ek sê nie vandag vir jou, gaan preek nie. As almal van ons in die wêreld predikante geword het, was daar niemand in die kerk nie. Jy sien, ek deel met baie mense, ek is in 'n bediening, en baie mense sê ek vir jou, jy besef nie wat jou invloed in my lewe is nie. Daar's baie mense wat my help, daar's baie mense wat dit vir my maklik maak. En glo dit of wil of nie, en elke siel wat ek by die Here uitbring is op hulle rekening. Ons kan nie almal preek nie, ons kan almal iets doen. Ek het eendag gepraat oor die gesindheid waarmee jy 'n koppie tee maak. Weet, baie mense werk in die kerk en hulle dink die dominee moet heeltyd vir hulle vertel hoe great is hulle en wat ook al en dan net nou los hulle die kerk en dan gaan hulle na 'n ander kerk toe want my dominee, ek het nou die dag daar my afgesloop en ek het al die skorrelgoed gewas en die dominee het eers vir my dankie gesê nie. Luister hier sussie, jy werk nie vir die dominee, jy werk vir die Here. Die dominee is maar net die ou op die aarde. Hy is maar net die Here se hoofseun nie en as jy vergeet het, vergewe hom. Wie? Ons kyk so maklik na mense. Moenie na mense kyk nie. Ek leer jou hierdie hele tyd. Vervloek is jy wat op 'n mens vertrou. My grootste teleurstellings is baie keer, jy doen iets en niemand sien jou raak nie. Ek het vir jou nuus. Werk vir die Here man. Kerk betaal jou net. Of hierdie ou betaal jou net. Eendag het iemand gesê, hy werk vir 'n versekeringsmaatskappy, maar eintlik, jy weet, hy werk eintlik vir die Here, maar die versekeringsmaatskappy betaal hom. Wat ook al jy doen, jy werk vir die Here. Jy weet, jy besef dalk nie wie gaan jy beïnvloed nie. Jy kom dalk vandag by 'n plek en jy doen iets. Miskien langs die straat, jy gee iemand iets en daai ou sê vir jou, "Vertel my." En daai ou is dalk die volgende Angus Pagan. Daai ou is dalk die volgende Reinhard Bonke. Hoe weet jy? Jy sal dit nooit weet nie. Daarom is dit so belangrik dat jy net dit wat die Here vandag vir jou gee om te doen, doen dit met jou hele hart. Wees 'n disipelmaker. Wie hoekom? Want dis ons legacy. Ons legacy is nie ons geld nie, ons legacy is nie ons eer nie, ons legacy is nie ons baadjies wat in die kas hang nie. Ek het eendag, ek was 'n sportbeampte by Tikkies op 'n stadion. En daar was 'n pragtige dogter wat in die koshuis was. Sy was 'n Suid-Afrikaanse kampioen. En daai meisie, ek het haar gaan haal. Dit was my werk as 'n sportbeampte om die talente gaan soek. En ek kry haar daar in daai koshuis en ek uiteindelik sê ek vir haar, "Hey, jy was laas jaar die SA champion." Sy sê, "Ja, oom, ek wil niks met atletiek uit te waai nie." Ek sê, "Hoekom nie?" Sy sê, "Weet jy wat? Ek het alles net vir my pa gedoen. Dit was vir sy glorie. Ek wil net 'n jong meisie wees." Ek het agter daai bromponi aangehardloop in die oggende en in die aande. Ek haat atletiek. Ek het gesê, "Is okay. Weet jy wat? Kom kuier net vir my. Ek wil net vir jou daar wees." 2 maande daarna kom sy in. Sy sê, "Jy gaan nie my dwing nie." Ek sê, "Nee, ek gaan jou nie dwing nie. Kom relax net." Maand daarna toe begin sy weer atletiek oefen. Jy sien, as iets vir jou plig word, is daar nie meer romanse nie. As iets vir jou duty word, is dit nie meer lekker nie. Ek wil vandag vir jou sê, moenie dat dit vir jou plig wees om iets vir die Here te doen nie. Baie mense het 'n skuldgevoelens. Jy moet dit nie doen uit skuldgevoelens nie. Jy moet dit doen omdat jy lief is vir die persoon. Daarom is dit belangrik. Jesus sê, "Gaan dan en maak disippels." 'n Disipel is iemand saam met wie jy geleef het, saam met wie jy gebly het. Jy het 'n pad met hom geloop. Hy het jou dopgehou. Jou grootste disippels is jou kinders. Hulle hou jou dop. Hulle gaan maak soos jy maak. Hulle gaan altyd sê, "My pa het gesê." En dit wat jy gaan sê, is dit wat hulle gaan wees. Want hulle hou jou dop. As jy by die stopstraat ry, as jy daar ry, hoe het jy gepraat met daai ou, hoe het jy daai ou hanteer? Dis disipelmaking.
Ga dan hier en maak disciples. Leer hulle, onderhou hulle, vertel hulle. Vertel hulle van Jesus, vertel hulle van die groot goed. Kan jy jou indink dat ons een generatie of twee kan hê wat niks van Jesus al weet nie? Weet is amazing. Ek is een motiveringsspreker by skole. Een keer kom ek by een school op die platteland en ek begin te praat oor David. Ek was geskok om te weet dat die helft van die kinders weet nie wie David is nie. Hoekom sal hulle nie weet nie? Want hulle ouers vertel hulle nie. Hulle gaan nie sonnaarskole toe nie. So hoe moet ons een legacy los en disciples maak as ons kinders nie een clue het van wie ons praat nie? Ek is so opgewonde dat mense my vertel dat hierdie gedeeltekie wat ek nou vandag opneem, hy sê hulle sit om die tafels en dan deel hulle het en hulle kindertjies sit daar en hulle kindertjies, dit is hoe ons groot geword het. Ons het nie geweet wat dit beteken. Ek kon nou, toe ek klein was, hierdie godsdienst, oh, ek gaan my pa nou alweer die Bybel uithaal. Ek onthou dat ons bure se kinders, ek sal nooit vergeet nie, met my pa se begrafnis, ons bure se kinders het na my toe gekom en gesê, weet jy wat, onthou jy toe ons daar op die gras gespeel het? Ja, toe roep jou pa allemaal in, hy sê, kom. En dan sit ons piesies daar en hy sê, dis alweer my pa, hy gaan vir hulle preek. Hy sê, Davie, jou pa was die enigste persoon wat ons ooit van Jesus Christus vertel het. Vir ons is dit 'n verleentheid, maar vir my pa was dit 'n geleentheid. Jy het vandag 'n geleentheid om iemand raak te leef. Nie te gaan preek nie. Gaan wees net Jesus se hande. Gaan wees net Jesus se voete. Gaan wees net Jesus se drukkie. Gaan net na iemand toe. Bel net iemand vandag. Bless net iemand. Ek wil afsluit met 'n storie. As 'n mentor wat my iets geleer het in my lewe. En dis die woorde. Maak eerder 'n fout voor die ongehoorsames. Weet jy wat is die belangrikste in hierdie Bybel? God worry nie as jy foute maak nie. Maar God worry as jy ongehoorsaam is. Wat is ongehoorsaamheid? As die Here vir jou iets sê in jou hart, doen dit. Weet jy hoeveel keer het jy al gesê, plaas ek het nie, ek het gister in jou gedink. Ken jy die woord dink? As iemand vir jou sê, ek het in jou gedink, moenie vir 'n ou dink nie, bid vir 'n ou. Nêrens in die Bybel staan, dat jy gaan gesond word, as iemand in jou dink nie. Die Bybel sê, bid vir 'n ou. Jy kan nie iemand gesond maak nie, maar die Here maak iemand gesond. Ek nou eendag het ek 'n dame, het ek gebel. Vroegoggend, toe sê ek vir haar, hoor die man, die Here leer het swaar op my hart, ek moet vir jou bel, ek moet vir jou bid. Ag nee, toe my wou, Davie, moet nie worry nie, man. Ek sê, man, ek moet vir jou bel. Ek moet jou bel. Ek sê, hoekom? Ek sê, ek weet nie, maar ek moet net vir jou bid. Ek weet nie wat om te bid nie, maar ek het net geweet, dat was 'n dringendheid. Maak eerder 'n fout voor die ongehoorsames. Ag, ou Davie, jy kan maar, ek sê, nou, ons gaan nou vir jou bid. Ja, daar ry die vrou, man, jy's nou so. Ek sê nie, ek's nie nice nie, ek wil gehoorsaam wees. Nou, bid ek vir, Heer, ek bid vir haar, en ek bid vir haar, en ek bid vir haar, en uiteindelik kom die woorde, Heer, ek bid vir haar beskerming, Heer, ek bid dat U haar sal bewaar, dat die engele om haar sal wees, dankie Heer, seën haar, in Jesus naam, amen. Sjoe, ek was so goed gevoel, ag, hoe Dawie, jy so, en ek sê, man, niks my uit te baai nie, ek wil net gehoorsaam wees. Daai middag, bel sy my, haar hande bewe, sy sê, Dawie, ek kom nou eens by myself, ek het so 'n sportkarretjie, en iets sê vir my, terwyl ek ry in Pretoria, ek moet stop, daar by daai groen robot. Sy sê, Davie, mens stop nie by groen robot nie. Maar iets sê vir my, ry stadiger. En sy ry alu stadiger, en sy wonder my, hoekom kry sy hierdie stem, dat sy moet stadig ry? En die volgende oomblik kyk sy regs, en sy sê, nou kom 'n groot vragmotor, oor 'n rooi robot. Sy sou dood gewees het, verseker. Sy bel my, en sy sit daar, en sy sê, weet jy wat, so moet jy vir my gebid het vanmôre. Ek sê, man, niks my uit te waai nie, ek was net gehoorsaam. Ek wil vandag vir jou sê, wees gehoorsaam. As die Here iets op jou hart sê, doen dit nou. Moenie vir iemand sê, dink aan hom nie. As jy, dit moet nie meer ons woorde wees nie. Hoorie, ek het nie jou gedink in hierdie slegte. Haai, hoorie, jy was al ons gedagtes toe jy daar in die hospitaal gelê het nie. Vat jou foon, bel daai persoon. Sê daai persoon, kan ek vir jou bid? Gehoorsaamheid is God se grootste opdrag. Hy sê, gaan dan heen, maak disciples. Om iemand te bel, om iemand te seën, vir iemand te bid, is disciplskap. Jy is die laaste Jesus wat iemand ooit sal sien. Doen dit vandag. Dis al wat ek in jou hemel toe vat. Ons vat net siele saam. Jy het 'n verskil wat jy kan maak in jou omgewing. Jy kan dalk die volgende Angus begin, kan dalk in jou tuin werk. Go and preach the gospel and if necessary, use words. Ek wil graag vir jou bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om lewe te kan spreek. Here, ek praat vandag met baie mense. Ek weet nie hoeveel nie, maar Here, het hierdie deur oopgemaak. En Here, ek bid dat hierdie woord vandag op goeie harte sal val. Dat hierdie saad van hierdie woord, Here, sal uitgaan. Dat elke woord, Here, krag sal dra en dat hierdie disipelskap idee sal uit
Heere, rippel tot oor die hele aarde. Dit was toch die opdracht, Heere. U het gesê, gaan leer mense. U het gesê, gaan bid vir mense. Maar die belangrijkste is, Heere, ons moet gehoorsaam wees. Ach, Heere, ons faal allemaal. Help ons, Heere. Help ons, Heere. Help ons, Heere. Ek sien elke boete aan elke sissie. Dit is my gebed vandag in Jesus' naam. Mag jy vandag ervaar dat jou discipleskap kursus het vandag begin. En moet het nie complicated maak nie. Gaan wees net vriendelijk. Gaan wees net real. Gaan sê net vir jou kind, kan ek vir jou bietjie tee maak. Gaan bel net iemand vandag. Gaan maak een verskil. Gaan sê vir iemand, jy is lief vir hom. Mag jy 'n geseënde dag hê. Tot de volgende keer.